wat jy gesien? Hy voet tot hy draai so maar hy loop so skyn fokke voor hom toe. Ons gaan gooi, fok. Speel nou te lekker. Ja. Check tayo. Fok dito sa tayo. More my right. Hallo mannen, hoe gaan het daar? Nee, maar wat moet jy nou gesê het van lekker man? Lekker man. Lekker man, lekker. Ha ha ha.